Okay, so ek is so klein bietjie vies, want ek het vanoggend vir die werkers 'n opdrag gegee en gevra hulle moet die koeie met die klein kalfies vir my skuif. Net om hier te kom en te sien hulle het dit nie gedoen nie. So ek gaan dit gou self probeer doen, en hoe ek dit gaan probeer regkry, is deur hulle te roep en te kyk of hulle antwoord en dalk agter my aan hardloop, want dis hoe ek dit al 'n paar keer reggekry het. So kom ons probeer. Okay, so my dag is gemaak, want ek het nou geroep en hulle het teruggeroep. So hulle hoor my. Maar ja, vraggie, kom hulle. Gaan julle nou wys as hulle bietjie nader is, want deur staan hulle. Kom, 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 kom. Ja, kom, girlies. Kom julle, kom, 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 kom. Kom, girls. Sorry vir die skree, maar ek wou net gehad het dat julle moet hoor hoe hulle terug antwoord. So Girls! En boys. Kom, laat ons gaan eet. Ja, kom. Hallo, hallo. Let's go, let's go, let's go. Okay, ek gaan gou kyk of ek hulle kry om agter my aan te hardloop. Ek moet hulle nou basies twee kampe aanskuif. So ek gaan dit probeer deur net die bakkie te gebruik. En soos dit vir my lyk, werk dit. Sorry vir my vuil speeltjie. Kom, girls! Jackpot. Daar's hy, daar's hy, daar's hy. Hier's dit nou, hier's dit nou, hier's dit nou. Daar's hy. Kom, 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 kom. Okay, nou jaag ek hulle sommer met die bakkie aan. Maar hierdie lyk makliker as wat dit is. Want dit werk nie altyd so mooi uit soos wat dit vandag vir my uitwerk nie. Ek dink dis net my gelukkige dag. Ander kere dan vat hulle sommer hulle eie pad. Maar ja, dit lyk vir my ek gaan hulle kry tot waar ek hulle wil hê. Hier is hier en daar een wat agteroor gebly het, so ek gaan die hek in die kamp waar hulle was net sommer oop los. Dat as daar 'n kalfie agtergebly het, laat sy ma hom kan gaan haal. Moment of truth. Daar sien hulle die oop hek en yes. Okay, die taak is nog nie klaar nie. Hier het toe nou 'n kalf agtergebly. En met my hart kan ek hom nie so los nie. So kom ons kyk of ons hom kan aanjaag. Ten minste net tot by die volgende kamp. Hallo, kom. Kom. Kom stap saam met my, kom. Dalk moet ons my 'n animal whisperer noem. Want solank soos wat ek met haar praat, kom sy. Kom. Hierdie kant, kom. Ja, kom. Told you. Kom. Hier kom ons nog steeds. Dalk kry ek dit reg. Laat draai. Kom, kom, kom. Ons is baie naby. Hier is ons by die hek. Kom. Kom. My. Ja, dis sulke tye wat dit voel vir my ek wen in die lewe. Kom. Kom, ek sal reverse. Kom. Daar is hy. Kom. Genade, hierdie is cool. I mean, kom. Moet ek saam met jou na jou ma toe stap? Ek wil net sê, dis nie 'n handskolf nie. Dit is actually 'n willekolf. Ofwel, sy gaan op haar eie aan. Daar is hy! Daar is hy! Jou ma roep jou! Sy sal haar ma kry. That was nice. Genade, ek sien die son het al gesak, so dit gaan seker nou donker raak. Maar ek moet net gou nog die ander groebeeste se water gaan kyk. So ek ook aan huis toe keer. Maar ek wou net vir julle sê, sy het definitief tot by die hek gehardloop en ek het gehoor hulle roep haar, so ek is doodseker sy gaan haar ma nou kry as sy nie al klaar het nie. Nou kan ek lekker rustig slaap vanaand. Dit was nou vir my 'n ongelooflike lekker spesiale ervaring gewees. So bly ek ons vasvang. Ek Ek dink my oupa het my dalk gehelp. Hy het gewoonlik so met sy beeste gesels. Dis maar waar ek dit geleer het. So ja, dit het my definitief aan hom laat dink. Dalk is hy trots. Ek voel trots. Maar ja, ek is bly ek kon dit met julle deel. Ek sien julle volgende keer. Toodels.